Goeienaand broers en susters, welkom by Huis van Gebed. Ja, vanaand is maar net 'n kort en kragtige boodskap. Ek het iets gehad, maar nou ja. Die Here het altyd laat ons luister na sy woord en doen wat die Here wil hê ons moet doen. Vanaand se woord gaan uit Handelinge 19 vers 15. Dit gaan oor die broers wat gekom het en 'n demoon wil uitgedryf het. En hulle sê in die naam van Jesus wat Paulus verkondig, dryf ek julle uit. En die demone antwoord: Jesus ken ons, van Paulus weet ons, maar julle, wie is julle? En die demoon het uitgekom en hy het die sewe broers verskeer en hulle het in die straat af. Ek dink die ding is hierso, baie mense dink dat jy net omdat jy dit gehoor het, kan jy dit doen. Het baie mense dink om godsdienstig te wees, kan jy nou sommer 'n demoon gaan probeer uitdryf. Maar die hele ding gaan oor, hoe is my verhouding met die Here? Ken ek die Here? Want hy sê, die demone het Paulus erken omdat hulle geweet dat hy is 'n ware diensknegt van die Here en hy het die autoriteit gekry van Jesus om hulle te kan uitdryf. En partymal wil mense, omdat dit gehoor het, wil jy dit beoefen. En dis wat met u sal gebeur as u 'n ding wil beoefen wat nie vir u gegee is nie. Jy kan dit alleenlik doen as jy werklik waar 'n verhouding met Jesus Christus het. As die Here werklik waar jou God is. As jy werklik waar gesê het, Here, ek het U nodig in my lewe. Weet jy, so baie maal kom goeters in en die vyand kry mag oor ons, omdat ons nie regtig die mag van die Here in ons het nie. Jy wil nie vanaand kom en sê, Here, ek wil vanaand regtig my sondes voor U bely en sê, Here, ek het U werklik waar nodig in my lewe nie. Here, laat die vyande ook sal weet, ek ken U. En dat hulle ook sal weet, dat jy die autoriteit wat Jesus Christus vir my gegee het, omdat ek 'n seun van God geword het, omdat ek my sondes bely het en 'n nuwe skep, 'n nuwe lewe saam met Christus. My ou lewe is verby en ek lewe 'n nuwe lewe en Jesus lewe in my saam met sy Heilige Gees. En dis wanneer die vyand weet dat ons is kinders van God. My broers en susters, kom ons kom tot daai punt wat ons besef, Here, ons het vir U nodig in my lewe. Laat ek die vyand kan aanspreek in my omstandighede en alles rondom my. En laat ek dit alleen kan doen in die naam van Jesus Christus, as ek werklik waar 'n wedergebore Christen is, as ek werklik waar U in my lewe het, sodat die vyand sal weet dat ek behoort aan die Here. Kom ons bid net gou saam. Hemelse Vader, baie dankie. Dankie vir die autoriteit, dankie vir die liefde, dankie vir die genade, dankie vir die barmhartigheid, Here. En dankie vir dit wat U in ons lewens doen, omdat ons ons lewens vir U gegee het, Vader. Laat U nou in ons lewens inkom. En Heer, laat die vyand en die bose magte sal bewus raak van U teenwoordigheid in ons lewens, Here. Vader, ons wil vir U loof en prys en eer en sê dankie. Dankie vir die woord, Here. Dankie vir Handelinge 19 vers 15, sodat die vyande sal weet, hulle ken Jesus, hulle ken die autoriteit in Jesus. Hulle weet dat Paulus 'n geroepe is. En Here, laat dieselfde met ons sal wees, dat hulle sal weet, ons is geroepe. Ons dien die Here, ons het ons lewe verander. Ons is ou lewe afgelê, ons het nuwe lewe saam met Christus gevat. Here is tot bekering gekom, tot inkeer en ons is lewens vir die Heer gegee. Vader, al die lof en prys en eer behoort aan U in Jesus naam. Amen. My broers en susters, Shalom. Mag die Here met u wees. En baie dankie dat u ingeskakel het by Huis van Gebed. Amen.